Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die Lewe met 'n Rede bediening help moontlik maak. Hoor gou 'n bietjie hierdie vers. Bekend, Jakobus 2 vers 26. 'n Liggaam wat nie asemhaal nie, is dood. So is die geloof wat nie tot dade kom nie, ook dood. Nou jare gelede, trouens so tussen uitgeleef tussen 427 en 347 voor Christus, het 'n filosoof met die naam van Plato 'n filosofiese struktuur uitgewerk wat hy genoem het die dualisme leer. Nou in kort het Plato gesê jy kry 'n sigbare wêreld, dis die fisiese wêreld, dis die hier en die nou, dit wat ons kan sien, dit wat ons doen, dit wat ons nie doen nie, dis op die sigbare vlak. Dis die een deel, die sigbare wêreld. Maar dan het hy gesê is daar 'n onsigbare wêreld. So dis 'n hoër vlak. Dis die vlak van die geestelike, dit wat ons glo. So dit is die dualisme leer tussen die sigbare wêreld en die onsigbare wêreld, hierdie twee. Nou toe daar mos nou ontwikkeling gekom en daar met die tyd vanuit die Griekse filosofie het daar 'n leer ontstaan wat genoem word die gnostiek. Nou dit verwys na die Griekse woord wat sê kennis. En hierdie ouens het gesê jy moet net die regte kennis hê en dit glo, so dit is Plato se onsigbare wêreld. En dan dit wat verder aards is, dit wat op die liggaamlike terrein is, op die fisiese terrein is, op die sigbare wêreld, Plato se idee, dit het niks te doen met dit wat jy glo nie. So die gnostiek het gesê, jy moet net die regte goed glo, verder kan jy doen wat jy wil. Dit klink vir ons nie reg nie, né? Hoe kan ons nou sê, ek glo net die regte goed, ek glo Jesus, ek glo dat hy vir my gesterf het, ek glo dat hy vir my opgestaan het, ek glo in hom, so ek kom tot wedergeboorte, maar verder dit wat ek op aarde doen, dit het niks daarmee te doen nie, is op 'n ander vlak. Jakobus sê, dit kan nie so werk nie. Hy sê, dis soos 'n liggaam. As jy sê jy lewe, dan moet jy asemhaal. So as jy sê dat jy glo, dan moet jou dade dit bewys. So met ander woorde, ons kan vir mekaar sê, my dade maak dit wat ander nie kan sien nie, my geloof maak my dade sigbaar. So daarom so 'n bietjie 'n probleem met Plato se idee, want die onsigbare wêreld waarvan hy praat, word sigbaar, Jakobus, vanuit wat ek doen en wat ek nie doen nie, van wat ek sê of wat ek dalk nie sê nie. So my dade is 'n bewys van dit wat ek glo. Nou toe ek daaroor dink, toe kom hierdie bekende ding van Franciscus van Assisi by my op. Daai bekende woorde dat jy verkondig die evangelie te alle tye. Miskien is daar tye wat jy die woorde moet gebruik. Preach at all times, if necessary, use words. Nou ouens wat oor Franciscus nogal 'n studie gedoen het, sê hulle twyfel of hy dit ooit gesê het, maar hy het dit verseker geleef. Dit was sy lewensingesteldheid. So ek en jy kan vir mekaar vandag sê, hoe leef of wat verkondig my alledaagse hier en nou lewe van dit wat ek glo? Want dit wat ek glo word onderskryf deur my dade. Ek kan nie sê ek glo in Jesus, maar ek leef vir die wêreld nie. Daai twee kom nie by mekaar nie. So dan kom die vraag, en ek vra die vraag so vir my, in alles wat ek doen, wat verkondig ek? Want ek verkondig mos nou, maar verkondig ek Christus of verkondig ek myself en my eie idees? Wat verkondig jy deur jou lewe? Want onthou, Ons dade is 'n bewys van dit wat ons glo. Groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die Lewe met 'n Rede bediening help moontlik maak.